Goedemiddag allemaal. Ik wil net beginnen door te zeggen, dit is allerminste academische voorlegging van Olga Kirsch vandaag. Wat ik graag zou willen doen vandaag is, als iemand wat een liefhebber is van haar werk, voor die van jullie wat het niet kennen, wil ik misschien net zo'n hoekje van die sluier lig, dat jullie haar werk kan proeven. En voor die van jullie wat wel haar werk kennen en daarvan hou, hoop ik dat ons dan voor zo'n 45, 50 minuten die liefde van Olga's poëzie kan deel. Daar wordt baie van mij gevraagd, maar wie is Olga Kirsch nou eindelijk? Olga Kirsch was een Jodin, wat een Afrikaans gedig het, wat klaar merkwaardig is. Sy is in Koppies in die Vrystaat geboren in 1924 en sy het ook haar laerskool in Afrikaanse onderrig gehad bij die laerskool Koppies. En toe is sy Unisi toe, waar sy haar matriek in eerste klas behaal het, in Engels natuurlijk. En toe is sy wits toe om medies te gaan studeren voor een jaar, maar sy het na een jaar besef, dit is nou nie eindelijk wat sy wil doen nie. En toe is sy Afrikaans en Nederlandse letterkunde gaan studeren onder niemand minder die Asseem van die Juffer. Haar pa was een Litouwse Jood, nou, dit was een woord wat voor mij ook vreemd is, Lithuanian Jew. So hulle het Jiddisch by die huis gepraat met haar pa, en haar ma was een Engelse Jodin, en hulle het weer Engels gepraat. So daar sy publiseer 7 bundels in Afrikaans. Toen sy 24 jaar oud is, emigreer sy na die pasgestigte staat van Israël, waar sy bly tot haar dood in 1997 aan de brein gewas. Sy was getrouwd met een Brits gebore wiskundige, Joseph Gillis, en sy het net 3 keer in haar afwezigheid wat sy in Israël gebly het, teruggekeer naar Zuid-Afrika. Sy het nie een groot volume werk voortgebring nie, maar haar werk is geweldig belangrijk voor die Afrikaanse letterkunde. Haar werk is deurspek met thema's van verlies, en rouw en hunkering. Selfs in haar eerste 2 bundels wat sy in Zuid-Afrika geskryf het, toe sy nog verskriklik jong was, kom hierdie thema's na vore. Daar is gedigte wat verband hou met persoonlike verlies, maar daar is ook ander gedigte. Wie het nou alweer een foonie afgesit? Sit hom gauw af asseblief. Dankie. Maar daar is ook ander gedigte wat verband hou met een groter verlies, soos die uitwissing van die Jode gedurende die Tweede Wereldoorlog. En sy verwys ook gedurig na die eeuwenlange diaspora van die Jode, en na die verlange en die hoop vir een nieuwe tuiste, een Israelitiese staat, een plek van heenkome vir die Jode. Een van die bekendste gedigte is Die Wandelende Jood, en sy het dit geskryf toe sy nog baie jong was. Sy het beslis ook al Afrikaanse Bybel geken, wat nogal interessant is vir iemand wat in die Joodse geloof groot geword het. Maar als gedurige verwysings en aanhalings uit die Oud Testament, soos met Wandelende Jood, is daar een onderskrif wat sê, O dochter van Babel, jy wat verwoes sal word, gelukkig is hy wat jou sal vergeld vir wat jy ons aangedoen het. God het sy volk veroordeel tot die vuur, masjiengeweer, gaskamers en die graf. Hy het hulle saamgeskaar in kerk en skuur, en met wit kalk en die vlam bestraf. En enkeles het uit die puin herrys, krank en geknak, met oë wat die doodse starre niks uitdra, en weer gereis, deur vreemde lande na die moederskoot. Die eeuwe oude pelgrimstog hervat, met skuifelende voete en geboe skouwers, maar aan die einde van die pad, het een hul weggewys, met trae oë. Sal God in toorn die poorte stikken slaan, dat my moe mense weer mag binnengaan. Paasang is ook een gedig waarin hierdie hunkering na beskutting en koestering sterk na vore kom. Paasang, en die onderskrif is middernag. Gooi oop die voordeur, wag gespanne,
want nou zal die stille engel binnenkom. Hij zal zijn lippen nat maken aan die rand van die wijnkelk, wat ootmoedig wacht op hom. Voel jij die eeuwe wegvloei, tot jij weer te midden van die ongesierde brood en donker fonkelende wijn kan keer, tot daar die eerste redding uit die nood. Soos kind verskuil lê in die moederskoot, heimlik behoed en liefdelik omring, rus ons in die onuitroeilikheid van God, waar alle poorte dig is teen die dood. Dit is die boodskap wat die engel bring met middernag. Stoot sag die deur op slot. Olga het haarself totaal vereenselwig met die Joodse lot. En in nog een prachtige gedig kom daar die verbintenis baie sterk naar voren. En dit is in die riviere van Babel met die subtitel van Erfenis van Israël. En weer eens hier is daar een aanhaling uit die Bijbel uit. By die riviere van Babel, by die riviere van Babel, daar het ons gesit, ook geween as ons aan Sion dink. Ek sal aan jou, my ongebore kind, die hunkerende melodie leer, waarin ons volk van oudser, traan verblind, sy weedom uitgeween het tot die Heer. Al die ou liedere, ze wrang verlangen van bannelingen om terug te keer naar die diaspora. Met vreugde zangen naar die geile land van melk en honing weer. En al mag jij later, kwetsbaar en beskroom, heimelijk in opstand komt in hierdie bloed, waarin jouw volk zijn eeuwenoude droom en donker ongenaakbaarheid behoed, zal jij, ontnuchter deur al Norse hoon, jouw erfenis nooit volkomen kan verloon. Olga is die tweede vrouwelijke schrijver wat gepubliceerd is in Zuid-Afrika. Vooraf was dit net Elisabeth Eybers geweest. En die twee het ook toe een hechte vriendschap aangegaan. Hulle het baie gecorrespondeerd en oor en weer gekuier. En Elisabeth Eybers het ook voor Olga gehelp om van haar Afrikaanse gedichten te vertaal in Engels. Sy was maar 20 jaar oud toe haar eerste bundel Die Soeklig gepubliceerd is. En Eybers sê daarvan dat die waarde van hierdie bundel hoofsakelijk daarin lê dat dit 'n openhartige dokument van adolescentie is. Maar 4 jaar later word Mure van die Hart gepubliceer en kom die belofte van haar vroegere gedigte werkelijk tot rypwording. Die gedigse naam is Illusie. Soms is ek in die skemering stap, met oe half toe, van die lichte reen prikkel my wangen, dans en trippeltrap voorbij my lippe en om my oe heen, en sak die stilte in een klamme vlaag oor alles. Donkergroen en silvergrys die denne, en ek sla in my jasse kraag hoor om my nek. Daar is iets wat eis dat ek met lichter tred moet gaan, met tintelende extase in my bloed. Dalk aan die einde van die lange laan, gaan ek jou, liefste, eilings tegemoet. In 1948 besluit de 24-jarige Olga om te emigreer naar die pasgesigte staat van Israël. Sy het altijd so gehunker vir een holte vir die voet, vir die Israelitiese mense, vir die Jode. Grijp nou die kans met al by hande aan en sy gaan help om te bou aan die staat van Israël. Sy was evens verskeerd oor die besluit. Sy het gevoel, sy het 'n plig teenoor Suid-Afrika, maar sy het nie eintlik geweet wat die plig was nie. Sy het geweet dit gaan oor rassepolitiek, maar wat sy moes doen was sy nie van seker nie. En sy het in 'n onderhoud met Daniel Hugo gesê dat die slegte verhouding tussen wit en swart dit vir haar baie moeilik gemaakt het om in hierdie land te woon. Sy het in die blokhuisafdeling van Mure van die Hart is daar 3 gedigte wat direk kritiek uitspreek oor die rassebeleid. Een gedagtewisseling tree sy in een gesprek met een klein donker meikie, soos hulle in daai dae dit genoem het. Gedagtewisseling. Klein donker meikie,
Waarin is die reis deur kaalboom winterstrate? Huis, paleis. Waar gaan jy in jou kort mouvlente rok nou dat het skemer word? Pondok, varkhok. Want ek gaan huis toe. Buiten is het koud, maar binnen vrutel die vlammen aan die hout. Staan die gedekte tafel wit en net en wacht die zachte warmte van my bed. Hoe sê jou donker oe dan? Jy wist dat God die God van blanke kinders is. In Blokhuis, waar die laaste gedig in hierdie bundel is, spreek sy direct tot die Afrikaanse nationalisten, sy rugge waarskuwing, dat hulle apartheidsbewind ook aan een einde sal kom, en dat soos en soos die Babelse koning, Belsasar sal hulle geweeg word en te lig bevind word. In die laaste stroof is daar, praat sy van een muurskrif, en dit verwijs direct naar die muurskrif wat achter Belsasar verskyn het en wat Daniel toe voor moes gaan interpreteer en sê, jy is geweeg en jy is te lig bevind. So Blokhuis, een baie kort gedig, 4 strofes is al. Die fundamente van die fort was vrees. Haat het dier die deure een vir een gesluit. Nou loer die bouwer dier die skietgat uit en durf die meerskrif achterom nie lees. Olga het vreemd genoeg nie kans gesien vir die stryd om gerechtigheid teen apartheid nie. Sy het die kans gesien om dit saam met haar mede Jode soos Ruth First en Dennis Goldberg te voort nie, want sy het altyd gevoel dat die pen is machtiger as die swaard. En so vertrek sy dan na Israel. In haar gedig Koms van die Messias sien ons weer daar een hunkering na een goddelike ingryping deur die Messias te stuur om die Joodse land te laat herrys. Koms van die Messias. Een aan een het hulle ons saamgehok in ghettos, draars van die skanderok, verworpenis, kon ons onszelf nie eer en wapenloos nie teen hul wapens weer. Ons boeken het hulle een vir een verbrand, om so ons Gods geloof ook aan te rand. Slechts een hoop het geblei om aan te kleef, dat een dag die Messias sou herleef. O kleine land, jy bied herrysenis waar elke Jood self sy Messias is. Klas in Engels en sy trou in 1949 met Joseph Gillis. Hy was 'n wiskundige en hulle 2 kinders uit die huwelik. Sy praat Engels met haar man, maar Hebreeus met haar kinders. En sy sê echter dat die aanpassing was nie maklik nie, want daar was 'n sterk heimwee na Suid-Afrika en sy het die verlies van Afrikaans as 'n digtaal geweldig gevoel. Dit was na alles die taal wat sy gekies het om in te werk. En so skryf sy in Vreemde Wee oor haarself, wat ook 'n wandelende figuur geword het. Vreemde Wee, vreemde stede en sterre, al was 'n skaar van mense vir jou goed, al was al mense van jou eie bloed, kon jy jou soms siek hunker na die verre waarin geen terugkeer was. Hoe weet ek dit? Het ek nie daar die swerf toch self voortgesit. In Israel behaal sy haar Emma graad in Engelse letterkunde en sy doseer het ook aan die universiteit daar. Maar daar volg 16 jaar van stilte van Olga Kirsch. Na 16 jaar eers begin sy weer skryf in Afrikaans en na 24 jaar word 19 gedigte gepubliseer. Dit was haar derde bundel.
Het is voor mij verstommend dat Olga, wat een Jodin was en slechts op laerskool Afrikaanse onderrig gehad het, toch gekies het om in Afrikaans te schrijven. Dit is haar creatieve taal geweest. En sy sê, sy kan het zelf eigenlijk ook niet verduidelik nie, dalk was die taal maar net binnen in haar. Maar dalk kon het ook wees, omdat die taal aan die dominante mense in hierdie land behoort het, en sy so graag aan daar die dominante groep wil behoort. Of dalk ook omdat haar pa Jiddisch was, en hulle laat voel het dat hulle behoort nie, en hulle wou so graag behoort. Sy skryf in 19 gedigte 5 prachtige sonette, en sy noem dit ook 5 sonette aan my vader. Omdat ek my geskaam het vir jou spraak, wat in 2 vreemde tale vreemd geblei het, omdat ek my met alle mag wou maak soos die kinders van die plek wat ek benei het, aan wie die land en haar geskiedenis behoort by wyse van geboorterecht, wat nie die kragte van die hart verkoos, met dageliks die geveg weer oor te veg. Omdat jy bezig was, min by die huis, met son op uit, selde voor donker terug, en afgemat en afgetrokke thuis, aan tafel min gesprek en geen gerug. Omdat die stryd om brood jou oë streng en ver gestel het, het ek jou skaars leer ken. In die 5de sonnet skryf sy oor haar ondervinding in een sinagoge, toe sy langs haar pa gestaan het, en daar een oomblik van toegeneentheid was. Dit is so dat in die orthodoxe sinagoges die mans en die vrouens geskei is, ne? Die mans sit voor onder, en die vrouens is achter een skerm bo. Nou, dogtertjies en seentjies mag by hulle ouers wees tot die ouderdom van 12, maar na 12 word hulle weer geskei en moet die dogtertjies agter gaan sit by die maas, die seuns voor by hulle paas. Maar dit is 'n oomblik wat vir haar baie belangrik was, denk ek, in haar verhouding met haar pa, want daar was nie 'n baie warm verhouding in daardie huis van Olga Kers gewees nie. Maar sy skryf: toe ek nog klein was, het ek aan jou sy gestaan in die sinagoge en gevolg terwyl jou vinger langs die letters gly van woorde wat ek nog nie kon vertolk. Die kantor hef sy stem op, eil en soet, wierop die lied omhoog. Rooi, geel en blauw slaan vlam het in die ruitom tegemoet. Sou die voorsienigheid sy guns weerhou, wanneer daar so gesmeek word? En jy vou jou arm om my, en ek staan gedruk vast in jou knie, en bewe van geluk. Swaar stemme styg in stadige akkoorde, oomblikke, 40 jare sonder woorde. Die 40 jare sonder woorde verwys waarskynlik na die min communicatie wat daar tussen haar en haar vader was. Maar 40 is ons ook een oud-testamentiese getal vir swaar jare, vir moeilike jare. 40 kom altyd op. Nou, in die eerste gedig in 19 gedigte, dit is nou een baie nederige titel, maar daar is net 19 gedigte, maar dit is een baie belangrike werk in haar oeuvre. Die eerste gedig is getiteld Droogte. En dit verwys heel waarschijnlijk na die droogte van haar kreativiteit, waar sy vir byna 24 jaar nie kon skryf in Afrikaans nie. Die afwesigheid van 'n kreatiewe drif. Maar sy onthou ook dat droogte kan gebreek word deur die reën. Sy beskryf die woestynlandskap van die Negev, maar sy onthou ook die Vrystaat, waar sy droogte ervaar het, en hoe die westewind die reën kan bring. In die slotstrofe vra sy vir digterlike inspirasie, en dit herinner nogal na iets uit Hooglied. Luister hierna. Ek weet wat droogte is. Ek ken die suidewind wat waai uit die woestyn en alle vog verslind. Van die leeu koringhaar, die grond is kurwe kors,
die hart, een droe blaar. Ik weet wat droogte is. Ik ken die leeuw put, waar die geworpen klip vuil spinnerak versit. En die skibberige akkedis en die adder wat seilings glip, waar nie water nie, maar stof spring as hy skerp ontplof. Maar ek onthou die reen, onthou die westewind, zwaar weer wat nader dreun, bliksems wat wit verslind. Die takke nat en zwaar, die vlaktes plas aan plas, die hemel hoog en klaar, die blare blink gewas. Zwaar om te glo aan reen in een droge tui, zwaar om te glo dat die dorre stok blare sal kry. Waai uit die westewind en bring die reen, en vul die put en laat die wynstok rank. Kom westewind, bring rede om te sien, om te bedank. Het net 3 keer teruggekeerd naar Zuid-Afrika. In 1975, in 79 en in 81. Maar toch blijft zij terug in Afrikaans. Een van haar bezoeken was juist om die inwijding van die taalmonument in die Parel bij te wonen. En daarna gee Human en Rousseau een 4de bundel uit van haar geilgebied. En dit was het directe resultaat van haar bezoek aan die taalfeest. En baie mense sien hierdie bundel as een hoogtepunt in haar werk. In die volgende gedicht uit Geilgebied vier sy as ware Afrikaans as een gemoedstaal, wat weer een hoorbare taal geworden het, een gesprekstaal tussen mens en mens. Sy was verbaas oor hoe makkelijk sy die Afrikaans kon praat. Sy het vir jare geleef met haar digtaal wat toegesluit was in haar eie kop, wat sy nie gesprek kon voer met enig iemand nie. En dit kom baie duidelijk uit in hierdie gedicht. Maar by die taalmonument was al baie mense wat haar herken het en soos ek gesê het, sy kon skielik nog vlot Afrikaans praat. Nou spreek ek weer bekendes aan. Sluit ek my oë. Sien ek weer die oë vriendelik spottend teer wat my herken. My stem nie meer geluid wat in my hoof vergaan, uitroepe in 'n klankdig saal. Maar soos een wat stil vertel, jy was nie thuis toe ek jou bel. Dan is daar nog een gedig uit Geilgebied. En hier in hierdie gedig kom die themas van verlies en rou weer sterk en verganklikheid na vore. Ook al voel dat gedigte nie genoeg is om verlies te besweer nie. Dit klink asof haar vaderland Israel sy woestijnland een metafoor word vir die pijn en die verlange. Gedigte kan nie vergoed, is nie tot troos. Hul Geilgebied is klein, die heinings broos, rondom knaag en knetter die woestijn. Nuwe dag, ons leed. Gisterse gedig het gister verkoek. Vandag is hy 'n tuin gestroop van lower en omgeruk deur die dorwind wat waai uit die woestyn. Olga Kers blyk ook 'n gesplete mens te bly, soos wat haar gedigte ook gesplete is. Daar is so 'n geweldige hunkering na Suid-Afrika, maar daar is ook 'n worsteling met Israel. My lewe sal gesplete bly. Groen stamme as die buil hul kap kern diep, sal nooit weer heelheid kry. Maar aan die staallem klewe sap. Olga het echter ook prachtige liefdesgedigte geskryf. En 'n mens sou dink dat sy dit in Engels sou skryf. Haar man was na alles Engels sprekend, Brit. Maar nee, sy dig in Afrikaans. Blijkbaar
Blijkbaar het haar man Joe onmiddellik op haar verlief geraak. Maar Olga, vir haar was het niet zo onmiddellik nie. Sy het gedink dat sy sal maar met haar tyd op die man verlief raak en dinge sal beter raak. En inderdaad was het ook so. Haar dochter, een van haar dochters sê dat later in hulle huwelik was daar weer een nieuwe vonk in die huwelik gewees. En hulle het soos twee verliefdes rondgeloop. Hier is my prachtige gedig wat sy skryf oor haar verliefde wat afwesig is. Wanneer jy weg is, is ek soos 'n tuin in die winter, waarin al wat leef om klein val, om die sapse warmte te bewaar. Jy is my donker wortels in die swaar deurdringbare grond van 'n aangenome land. Sonder jou is ek 'n uitheemse plant, wat nêrens meer kan aard nie. Daarom rig ek teen die ysige dae van jou terugkoms, sonder 'n brandglas, gedagtes aan jou. Hier waar boeke my stom geselskap hou, want jy is die enigste een aan wie ek vertel wat mens vertel. Jy is minnaar, vriend, metgesel. Sy gebruik natuurlijk ook dikwijls die natuur as metafoor, en mens sien dit vooral in haar liefdesgedigte. Soos Elisabeth Eybers het, sy echter ook een problematische verhouding met haar ma. Sy kon nie na haar ma se begrafnis in Suid-Afrika kom nie, en sy voel dat die Joodse grafskrif net te kort is om te communikeer met haar ma. So sy skryf hierdie gedig wat een gesprek is met haar ma, en sy verwys na haar ma se grimmigheid, maar sy plaas het ook in perspektief deur. Sy sê dat haar ma het ook maar moeilik groot geword met min liefde. Die gedigse naam is Nie teerheid en fermheid nie. Nie teerheid en fermheid nie, maar die grimmige mag van gewete en vrees het ons kinders thuis en op school in toom gehou. En die roede van die wat glo, dat die mense hart van jeug af boosheid versin. Maar wat het jy self as kind van teerheid ervaar? Jou moeder het jy gevrees, 'n verbitterde vrou. Maar jy het ingetrokken en afgesonder geblei. Die jare van liefdeloosheid het 'n barre kontrei agtergelaat in jou hart. Gulle liefdesvertoon was vir jou swaar. Toe reeds het daar 'n afstand ontstaan. Jou jongste suster het saans op die kant van my bed gesit, die kombers reggetrek en die kers uitgeblaas. Vertroue en vertroulikheid het nie hulle goedige warmte om ons gevou nie. Aan jou opdragte het ek voldoen. Ek het jou met agting beheer, maar my gedagtes vir jou verswyg. Olga Kers het vir haar 'n blywende plek in ons poesie verower. En sy het ook baie digters en skrywers geïnspireer, soos Alba Bouwer se boek oor bejaardheid, Die aftraand van die dag geskil. Dit is 'n direkte leen van 'n Olga Kers lyn. Joe, haar man, sterf ook skielik aan 'n hartaanval. In die eerste en die laaste lyne van die volgende gedig word dan vir Olga ook 'n lewenswerklikheid. Hoe het dit skielik laat geword? Die oggend was so lank en stil, die middag ruim en warm en gul. Die aftraand van die dag is koel. Hoe het dit skielik laat geword? In Rye Tuin, wat in 1983 gepubliseer is, was Olga se laaste bundel waar sy in Afrikaans gedig het. Sy het wel ook in Engels gepubliseer, maar haar Engelse gedigte het nooit die aansien geniet wat haar Afrikaanse gedigte gedoen het nie. Het is vir my tragies dat Olga, wat so woordvaardig was, haar spraak verloor het, toe sy brein gewas ontwikkel het.
Maar haar dokter vertel dat een vriend het uit Zuid-Afrika gekomen en vir haar uit Opperman's groot verseboek voorgelees. En dan het daar, soos sy het gestel het, een warm tevredenheid oor haar gesig gesprei en haar oë het geglinster. Uit Ruietuin wil ek dan graag hierdie laaste gedig voorlees. Sy het net gedig genoem. Sy gebruik hierdie beeld van een voel, dalk een duif, ek weet nie, wat sy loslaat en van afscheid neem. Afscheid aan wat? Aan de geliefde? Dalk aan Afrikaans? Wie weet? Ek koester jou warmte, verlaas nog tussen my hande. Jy is vol groei, het nie langer behoefte aan my. Mooi of mismaak, niks meer kan ek aan jou verander. Ek loods jou lig in, om alleen die duining te ry. Olga, ek loods jou lig in, om alleen die duining te ry. Dankie dat jy daar maar hier was. Geniet die rest van jylle sondag.